Môre graad 1s. Baie dankie dat julle gister so hard en fliks gewerk het en dat julle vandag weer reg is met vernuwe werk. Ons gaan vandag bietjie op 'n uitstapie. Ons gaan vir boer kuier op sy plaas. Maar hierdie is nie sommer net 'n gewone kuier nie. Boer het ons hulp baie dringend nodig. In Grendeltyd het hy dit goed gedink om bietjie in sy plaas of op sy plaas te werkskaf en bietjie al die hokke en die store en die hoenders se neste en al daai goedjies bietjie mooi skoon te maak, want hy kan mos nou nie gaan kuier by vriende of familie nie. So hy het nou maar op die plaas gewerk. Maar hy het nie mooi beplan nie. Hy het al sy diere op een slag uit hulle hokke uitgejaag en nou loop hulle die hele plaas vol. En hy het ons hulp gevra om bietjie hierdie diere weer terug te kry in hulle hokke. Hy was daarom baie slim. Hy het die hokke so gebou dat daar in elke hok 10 diere pas. Nou van die diere kon nou al terugkom in die hok, maar hy het ons hulp nodig om te bepaal watter diere loop nog los rond en hoeveel diere kort daar in elke hok. Nou kom ek wys gaga hier vir julle by die hoenders. Elke hok kan 10 diere of 10 hoenders dan nou hier hou. Ons moet nou gaan bepaal hoeveel diere kort sodat die hok kan vol wees. Hierdie is eintlik maar 'n kombinasie van 10. Dis belangrik, onthou ek het gister gesê, 10 is een van die belangrikste getalle. As ek die kombinasies van 10 ken, kan ek amper enige sommetjies doen met wiskunde. So vandag gaan ons gou-gou leer hoe om vol te maak tot by 10. So gaan kyk elke keer hoeveel diere is daar en hoeveel diere kort ek om die hok vol te maak. Kom ons kyk gou hier my sommetjie. 5 plus wat is gelyk aan 10. Ons het mos nou gesien, daar's klaar 5 hoenders in die hok. Ons gaan gou kyk hoeveel kort ons. Kom ons begin. Ek het reeds 5, kom ons help gou. 1 2 3 4 5. Daar is hy. Nou is die hoenderhok weer vol. En dit sê vir my, 5 plus nog 5 is gelyk aan 10. Oh, en die boer waai vir ons. Hy sê, baie dankie, een probleem minder. Kom ons help gou met die koeie. Daar is reeds 6 koeie in die stal of in die hok. Kom ons help gou dat die hok kan vol word. 6 plus wat is gelyk aan 10? Kom ons tel. 1 2 3 4 Aitsa, daar is die hok nou propvol. Dit beteken 6 plus nog 4 is gelyk aan 10. Nou is ons by die varkies. Gelukkig sien ek, daar is reeds 9 varkies veilig terug in 'n hok. Daaronder is nog 1 oop blokkie. En deur ver op die bult sien ek 'n varkie wat lekker speel en rol. Hy wou nie terug in die hok nie. Kom ons help om gou terug te kom in die hok. So ons het 9 plus die 1 varkie terug in sy hok. So my som is 9 plus nog 1 is gelyk aan. Nou help ons die boer daarin baie mooi. Dankie graad 1s dat julle vir ons mooi help. Die skapies. In die hok is reeds die skape. Die ander is nou moeg vir Grendeltyd. Hulle wil nou bietjie dans en sing. Maar ongelukkig is dit tyd om terug te kom in die hok. Kom ons tel. 3 plus wat is gelyk aan 10? 1 2 3 4 5 6 7 skapies. 3 is nog 7, dit is gelyk aan 10. Graad 1s, julle kan hierdie sommetjies by die huis gaan doen. Mama kan vir jou so telrampie teken. Dan kan sy dalk vir jou 3 sirkeltjies inteken of jy kan 3 blokkies pak of 3 knopies.
En dan maak je dit vol tot bij 10. Ons begin altijd, soos dat juffrou dit hier in die hokke ook sit, ons begin bo, en ons maak die boonste rij vol, en dan doen ons die onderste rij. Dit moet in hierdie volgorde gebeur, zodat jy makkelijk kan zien. Daar was 3, en daar is 7 blokkies oop. Kom ons help die boer gauw verder. Die perde. Joch, maar dis mooi perde hierdie. Ek sien, daar by die boom my sommetjie, 8, plus wat is gelijk aan 10. Nou maaikies, partykeer kan mens makkelijk sien. Daar is 8 vol hokke, en daar is net 2 blokkies wat oop is. So party kombinaties is sommer vinnig, en as ek my vingers vat, kan ek dadelijk sê maar 8, vingers staan regop, en 2 vingers is nog plat. So 8 plus 2 is dan gelijk aan 10. Kom ons help gauw die perde terug in hulle hok. 8 plus nog 1, 2. En nou is al die boerse perde weer terug in die stal. My som is 8 plus 2 is gelijk aan 10. Nou is dit nog net die kalkoene wat moet in. En die kalkoene vlieg mos die wereld vol. Al kan een kalkoen nie ver vlieg nie, kan hulle op die werf daarom rond en bond vlieg, net genoeg om vir boer moeilikheid te gee, zodat hij sukkel om hulle terug te kry in die hok. Hy kon daarom een plan maak en met baie moeite 2 kalkoene in die hok kry. Ons het reeds 2, ons wil weet hoeveel kort ons om die hok vol te maak. Gelukkig staan al die kalkoene daar rondom die skuur. Kom ons tel hulle gauw, dat hulle kan terugkom in die hok. Ek het 2, ons gaan gauw volmaak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En nou is boer, denk ek, baie blij, want al die kalkoene is nou weer veilig. So ons som sal wees, as ek 2 het, dan kort ek nog 8 om 10 te kan hê. Jo, maar die boer is nou baie blij. Al sy diere is nou weer veilig terug in hulle slaapplek. Hy moet nou net gegaan. Gaan eiers uit die nes uithaal en hulle in 'n boksie pak. Gewoonlik werk mens met eiers in 'n dosyn. En daar is 12 eiers in 'n dosyn. Maar hierdie boer is so gewoond aan alles doen in 10, 10, 10, dat hy ook 10 eiers in 'n boks sit. Kom ons help hom gauw. Nou ek sien hierdie eiers is nog hier rond. Daar is nog nie 1 enkele eier in 'n boks nie. So as ek na my som kyk, dan beteken dit, ek het 0 eiers. Hoeveel kort ek om die boks vol te maak? Kom ons gaan tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As ek 0 eiers het, dan kort ek nog 10 eiers om die bokkie vol te maak. 0 plus 10 is gelijk aan 10. Ons laaste werkie. Die boer het nou gewerk. Sy diere is terug, hy het die eiers in 'n boks gesit. Nou moet ons net seker maak, dat al sy trekkers veilig in die skuur gebere is. Die boer het die trekkers 1 vir 1 gery tot in die skuur. Daar is plek vir 10 trekkers. Ek sien dat al die blokkies klaar vol is. So gelukkig beteken dit dan, dat die boer se trekkers veilig gebere is. As daar 10 trekkers is, beteken dit, daar hoef 0 trekkers bygetrek word in die stoor. So 10 plus 0 is gelijk aan 10. Baie dankie graad 1s, dat jylle vandag vir boer gehelp het, om sy plaas weer in rep en roer te kry, dat hy kan aangaan met sy werk. Jylle moet mooi bly, en dan by die huis, gaan ons gauw hierdie werk. Die boer waai daar vir ons in die hoek en hy sê, baie dankie, soet bly, lekker werk. Ons gaan bykie die huisie van 10 doen, want onthou, ons het nou net gesien, dat om my hokke te gaan volmaak tot by 10, beteken niks anders as my huisie van 10 nie. So in my dak het ek 10,
En aan die linkerkant gee ek vir jou dit wat ek klaar het. Jy kan sommer jou vingers gebruik as jy wil. En ons moet net gaan kyk wat kort ons. So kom ons kyk na die eerste som. Ek het 0 plus nog 10. As ek 0 het, dan het ek tot 10 vingers nodig om my som te maak. As ek skryf, gaan dit so wees. 0 plus 10 is gelijk aan 10. Die volgende een sal wees 4 plus nog 6 is gelijk aan 10. 2 plus nog 8 is gelijk aan 10. 3 plus nog 7 is gelijk aan 10. 10 plus 0 is gelijk aan 10. Want onthou maatjies, my kombinaties werk altyd so. 0 plus 10 en 10 plus 0 is precies dieselfde. Ek kan dit enige kant toe omskryf. 5 plus nog 5 gelijk aan 10. As ek my sommetjie skryf, dan word dit 5 plus blokkie, nee. 5 plus 5 is gelijk aan 10. 9 plus 1, of ek as ek om ander kant te skryf, 1 plus 9. En dan 7 plus 3. Is gelijk aan 10. Jy gaan nou 'n werkkaart kry. En die werkkaart gaan so lyk. Op die werkkaart is daar ook nog ander werkies wat jy vir ons moet gaan doen. Ek het sommer vir boer daar in die blokkie gaan sit en jy moet gou-gou kyk wat kom in boer se plek. 6 plus nog wat is gelijk aan 10. Jy kan jou vingers vat, 6 vingers en kyk wat kort jy vir 10. 3 plus nog wat? Onthou, ek kan die 3 aan die linkerkant gaan sit en dan die blokkie aan die rechterkant. Ek kan dit enige kant toe omdoen. Of 2 plus wat is gelijk aan 10. Baie dankie dat julle so mooi saamgewerk het graad 1. Ons sien julle weer môre. Tot ziens!